Baie welkom by die opleidingsprogram gedeelte. Hier waar ek jou gaan leer hoe om werklik waar kan ek Afrikaans aan gebruik handels te dryf met cryptocurrencies of trade. Ek is maar ou wat baie anglisisties praat, so verskoon my. Maar nou ja. Ek is so in Engels ingeleer en internationaal gewerk, dat het vir my moeilik is betekent om Afrikaanse woord te vind, alhoewel ek Afrikaans gebore is en op die plattelandse dorpies groot geword waar ons nie een woord Engels kon praat nie. Maar nou ja, my vriend van Bit by Bit, hy is een Engelsman, hy sê my betekent Biek, jy maar liever die goed in Afrikaans aan, ek sal die Engelse deel doen, want my Engels is ek nou nie eindelijk so skreeuw en baie goed nie, maar in elk geval, welkom, hier gaan ons lekker vandag gesels, en jy gaan, as jy hier klaar is, gaan jy voel, jy wil net aan die gang kom. Van my studenten het al vir my goed gestuur, wat sê, wie wat, toe ek klaar is, dan by jou, ek kon nie wacht om by die huis te kom, om net dit te gaan probeer nie. En ek het soms onmiddellik 5-7% wins gemaakt, dieselfde dag nog. So, dis vir my wonderlik natuurlijk. In elk geval, kom in die gang. Ek is nie een financiële raadgever nie. Alles wat ek hier doen is maar goed wat ek self probeer het. Ek verkoop hier iets aan julle schemes nie, dis nie een scam nie. Dis absoluut goed wat jy kan gaan probeer. As jy dit nie recht krijg, dan kom jy na ons support toe en ons help jy om in die gang te kom, want elke liewe persoon wat hierdie program gedoen het, is in staat om te kan gaan hulle inkomste vermeerder, en ek vat nie aan jou geld uit, ek kom jy in jou rekeninge nie, jy hoef niks verder aan my oor te dra nie, die bedrag wat jy betaal het, is dit, dit is vir die opleiding, en dit is vir jou extra karatbaar coins wat ons jou gee, dit is vir die $25 mine wat ons jou gegee het teen die tyd al. So, dit is waar geld van jou na my stop. Ek vat in jou geld, jy is in beheer van jou eie rekeninge. Ons het vir jou een tweede laag sekuriteit opgestel, so ander mense sal nie in jou rekeninge kan kom nie. So asjeblief, dit is definitief nie een geldmaak schema nie. En ek wil nie een financiële raadgever wees nie. Want, en die mense gaan met my verskil seker, maar dan moet ek dalk vir jou iets verkoop, wat die instelling aan wie ek moet rapporteer, wil hy, ek moet aan jou verkoop. Wees bly, ek is nie een raadgever nie. So, kom ons praat oor jou strategie. Die strategie gaan eindelijk maar, wat een type trader is, hoeveel tyd het jy beskikbaar, en wat wil jy doen met die tyd? Wie daar is ouders wat in die ochtende vroeg gauw wil iets doen, die dag werk toe gaan, en in die aande net gauw weer kyk. Met hierdie carrot bar coin is dit precies eindelijk die strategie wat ons aanbeveel. En dan is daar ouders wat heel dag voor hulle rekenaars soos het. Hulle is 24 uur een dag traders. So, dit is moontlik, want jy hoef nie net hierdie coin te trade wat ons vir jou gee nie, en jy hoef ook nie net op hierdie platform te wees. Daar is 'n verskeidenheid platforms wat jy op kan trade en wat ons vir jou gaan voorstel aan wanneer jy begin verstaan hoe om te koop en verkoop. So dit kom, maar op die stadium wil ons vir jou op 'n baie maklike platform aan die gang sit. Nou ek is die type trader wat in die oggende gou-gou wil seker maak, die mark is reg, en dan my buy and sell orders insit, en dan wil ek hier by my campus rustig wees, ek wil dink aan nuwe goed wat ek kan leer, ek maak elke dag video's vir die studente, ek gee heel tyd support, so ek het definitief die tyd om heel tyd voor my rekenaar te sit en na die
na my truits te kyk. Ek doen dit wel, ek het 'n skermpie daar een kant wat ek net so oog opgooi as daar groot gebeurlikheid geplaas vind, dan wil ek daarvan weet en dan wil ek gou my studente daarvan inlig. Maar ek sit nie heel daar voor die platform. Voor 'n mens natuurlik begin truit, moet 'n mens wonder as ek nou dit eerder, sê maar my doelwit is om 100.000 rand te maak of 'n miljoen rand, is dit nie dalk moontlik om met 'n ander tipe ding in plaas van truit dit reg te kry nie, soos met ander woorde eiendom, die koop en verkoop van enigiets anders soos vragmotors of bulldozers of wat jy ook al kan verkoop om geld te maak, is dit nie moontlik om met jou salarisse te doen of dan op die aandeelmark te koop en te verkoop nie. Is dit nie moontlik om met forex trading te doen of die binêre trading platforms nie, wat vir my bietjie riskant is nou vir my persoonlikheid, of enigiets anders, maar is crypto trading die ding wat jy moet doen? So dit is wat jy moet bepaal voor die tyd. Okay, jy het nou die kursus gekoop, so gaan jou blootstel aan crypto trading, maar niks verhoed jou om te sê, okay, ek gaan crypto trading ook gebruik, maar ek wil 'n miljoen rand kry, daarom moet ek huise koop en verkoop om vinnig my kontantvloei op te bou, as ek nou my huise kan doen. Alhoewel, huise is nie so vinnig deesdae nie, maar of iets anders gaan koop en verkoop. So daarom moet jy bepaal, maar en dit gaan ook bepaal wat jou strategie gaan wees. Is jy 'n tipe ou wat heel dag voor jou rekenaar wil sit? Wil jy weekliks kyk na jou platform? Want jy kan dit ook doen, of maandeliks, of daagliks, of uurliks, of minuutliks. Is alles iets wat jy moet gaan bepaal voordat jy werklik 'n goeie trader sal wees. Want die mense interne resistance skop baie vinnig in as jy nie werklik weet wat 'n tipe trader jy is. Ek het gesien, ek wil vinnig elke dag trade, maar dis nie my persoonlikheid nie. So daarom het ek baie opgemaas van my goed. Want ek koop en verkoop, verkoop, sonder om werklik te bepaal wat gaan my uitkoms wees. En ek moet eerlik wees, ek het baie geld verloor in die proses, omdat ek nie gaan stil sit het en bepaal het, wat is my strategie nie. Toe ek uiteindelik dit doen, het my hele manier van trade verander, en ook my inkomste daarby aangepas. Die lekkerte van hierdie hele trading platforms, laat jy in beheer bly. Jy weet hoeveel tyd jy kan afstaan, jy het jou strategie bepaal, en nou weet jy daagliks wat lê jou balans. So, is nie soos geld insit in 'n investment wat jy nie werklik weet wat aangaan nie. Met die finansiële instellings, hulle lig jou definitief nie in, of miskien is ek nie op hulle, of hulle het my e-mail weggegooi of iets, maar hulle lig my definitief nie in. Wat gaan gebeur op die stadium met my uittreedpolisse nie? Hulle het my nooit ingelig oor my uitkeerpolisse nie, tot die dag wat ek uitgekeer het, en ek sien, maar waar is hierdie honderde duisende rande wat ek gedink het ek gaan kry? Ek kon nie eens basies 4 nuwe bande op my kar sit vir 'n polis wat ek gekoop het toe ek 18 jaar oud was. Dit was absoluut skandalig. Ek moet sê, dit het my teleurgestel. Ek het baie verwag en min uitgekry. Dieselfde met anniteite. Jou verwagting is dat jy gaan finansieel vryheid hê die dag as jy aftree, en dit gebeur nie. Ek weet van vele mense wat op hulle 60, 70 weer moet gaan werk soek, want die inkomste is net die dag wat hulle verwag het hulle gaan hê, en hulle het al die uittreepolisse gehad.
So hierdie ding bly jy in beheer, maak nie saak of jy 20 is of jy 80 is nie. Jy kan trade elke liewe dag as mense in ons groep wat in die 70s is, as mense in ons groep wat in die 60s is, as mense in ons groep wat nou net die skool verlaat het, kinders wat die skool verlaat het en hulle het nie werk gevind nie, en hulle trade nou. En dit is hulle inkomste en hulle maak goeie inkomste daarmee. Daar is mense wat net Bitcoin mine het en daarvan 'n inkomste maak. En dit is vir hulle goed. Dit is hulle manier van dinge doen. Hulle het opsette vry van wat hulle met hulle tyd elke dag kan doen. Hoe bepaal jy jou groeikoers? So, as ek bepaal, ek gaan in een trade in, sê maar, op, en ons praat hier van satosies, ek sal net verduidelik wat is satosies. Sê maar, die vlak is 82 satosies, en ek sien, ek het een resistance line op 86, is daar werkelijk vir my wins. As ek nou koop, die groei gaan bykie op, ek sien my candle skiet op, hoeveel wins is daar? Dit is baie belangrik, om te weet hoe om die som te maak. Want jy wil nie 'n uur lang gesit het, en achtergekom het, jy het geen wins gemaakt. Wat is die nut dan daarvan? Nou ek het al met ons gesit, ons bied trade Athlons aan, en dit is waar klomp trade is, vir daar en ure en daar sit en net trui. Nou ek het al by so'n groep ingestap en sê ek, so hoeveel wins hier nou al gemaakt? Nou dit is 'n persoon wat nie deur die kursus gekom het so, en deur my kursus hoe om te bepaal, die wins te bepaal nie. En dan sê hy, maar hy het 2% hier gemaakt, 5% daar. Maar in werkelijkheid, as ons gaan kyk hoeveel hy in rand gemaakt het, het hy 20 rand vir die dag gemaakt. So dit is nie werkelijk die moeite waard nie. So dit beteken, ons moet weet, gaan die trade waarin ons gaan, vir ons geld in ons sak bring. So, niet minus oud, dan vat jy die antwoord, deel het jou oud, vat jy die antwoord en maal met 100 om die presentasie te kry, en hier is een goeie voorbeeld van dit. Sê maar, jy het die carat bar coins teen 82 satosies gekoop, en jy kan dit nou verkoop teen 86 satosies, is daar wins vir my in. Nou, beglo dit of nie, daar is 'n 4,8% wins in so sprong, en dit gebeur sommer binne minute. So, as jy 1300 rand se coins gehad het, wat in hierdie geval, denk ek omtrent, ek kan nie onthou hoeveel coins het was nie, maar het was nogal 'n aansienlike klompie, 8000 coins denk ek, as ek reg onthou toe ek die slide gemaakt het. Die prijse wissel natuurlijk, carat per coin is nou in die 300 satosies, so dit groei ook. Maar sê maar, jy maak 4,8% dan op 1300 rand, met ander woord jy 62 rand wins gemaakt, en dit kan wees vir die dag. So as jy nou met 13000 rand begin, dan sou jy 620 rand wins gemaakt het vir die dag. So dit hang alles af met hoeveel geld jy begin, en of jy al die geld in die trade sit, en of jy dan compounding gebruik. Met ander woorde, jy sit die wins ook terug, met ander jou bedrag, waarmee jy trade word, soveel groter en groter. Nou, student is my vraag, jammer, as ek 5000 rand het, maar ek moet eindelijk 11,500 rand een maand verdien, kan ek met dit begin? Toe sê ek wel, as ek nou die woorde van Dr. Anders Dreyer van die Wealth Creators University gebruik, do your calculations. So, ek sê, kom, ons gaan maak die som. So, dit beteken, na as jy som gemaakt het, jy begin met 5000, jy wil 11,500 wins hê, jy sê met ander woord, jy moet 130% groei hê, wins groei.
So is dit moontlik? Ja, is nie onmoontlik nie. Maar dit is dalk nie so moontlik vir 'n beginner trader. En even ek sukkel om dit reg te kry, alhoewel ek het al meer as dit wins gemaak in 'n maand se tyd. Maar dan is daar maande wat ek nie veel wins gemaak het nie. Ek het nie soveel aandag gegee aan my trading nie. En hoe meer en meer geld jy in het, hoe moeiliker raak het om al jou geld in een trade in te druk. Julle sal dit later sien. Ek het gepraat van satoshis. Nou, satoshis is in werklikheid die klomp nulle wat jy ook kry na die komma. So as jy 1 bitcoin het, soos 1 komma en dan kry jy 8 nulle. Nou dis 8, daai 8 nulle is elkeen 'n waarde in satoshis. So jy kan as jy werklik waar 'n van die coins gaan koop op sê maar 0,5 nulletjies 113 of wat ook al, dan gaan jy en jy kan op Google gaan search hoeveel is 0,5 nulletjies 113 werd in Suid-Afrikaanse rand? En daar is calculators op Google wat het vir jou sal kan sê. Kom ons begin 'n bietjie met candlesticks. In crypto trading is nie werklik so belangrik om te presies te weet waarvoor staan die groen en wat hy doen en wat sê rooi nie. Wat jy moet weet is dit. Die groen wys 'n opwaartse trend en die rooi 'n afwaartse trend. So met ander woorde, as jy 'n groenetjie kry en dit is 'n klein groenetjie wat jy hier aan die linkerkant van die skerm sal sien, dan gaan die mark nie so hoog skiet nie en hy gaan in hierdie geval het hy soos sidelines begin beweeg. En toe kry jy 'n groter rooi wat die mark toe begin 'n aanduiding gee hy gaan nou af. As jy 3 groenes gewoonlik in 'n rigting kry, is dit 'n definitiewe opwaartse trend. 3 rooies is 'n definitiewe afwaartse trend, maar dit werk nie altyd so lekker maklik uit op hierdie goedkoop coins en op hierdie tipe platform nie. As jy van die meer groter platforms gaan en jy trade met die baie duurder coins, gaan jy sien dit maak 'n massiewe verskil om daai goed te weet. Maar in hierdie geval hoef jy dit nie so ernstig te weet nie. En Forex is baie belangrik om elke liewe ding te weet. Wat beteken daai streepies? Wat beteken 'n klein groenetjie met 'n streep in die onderkant? Maar hierso hoef jy nie. Weet, groen gaan op, rooi gaan af. En dis omtrent dit. Daar's 'n bullmark wat ons noem 'n bull market in Engels. En dis wanneer die groen ons lekker beweeg, jy sal sien. Hierso het ek die Karatbar coin op 'n ander platform ook wat bietjie meer intense platform is. Ek leer julle op die maklike platform Jobit en sodra julle verstaan dan vat ons julle na hierdie platform toe waar julle beter waar julle ander duurder coins ook kan trade. Nie dat julle dit nie op Jobit kan doen nie, maar op hierdie platforms gee 'n bietjie ekstra informatie en dit is maak dit makliker om daai tipe coins te trade, maar op die stadium is met die Karatbar coin die maklikste manier om te begin op die Jobit platform. Geen doubt in my kop daaroor nie. Ons sit dan 'n klompie aanwysers aan om vir ons te sê wanneer die pryse gaan draai. Nou niks verhoed jou natuurlik om die ding een kant oop te hê terwyl jy op jou trade, want hierdie alhoewel omdat die kripto mark nie gereguleer is nie, beteken dit op een platform kan die prys verskil van op 'n ander platform. So hou net dit in gedagte, maar dit gee vir my 'n idee waarheen is die mark aan die gang. So ook as jy nou na hierdie kyk, gaan jy sien as die groene lekker opgeskiet het en dit begin so streepie streepie, dan weet jy tyd om te verkoop van die mark se prys gaan verander. Wat in hierdie geval wel gebeur het. Dit is baie belangrik vir my om
altijd buy and sell orders in te hê, soos koop en verkoop orders, omdat die mark kan draai in 'n oomblik. En as jy nie voor jou rekenaar gewees het, of dit was nie in plek, dan mis jy daai geleentheid. Vooral as 'n mens se strategie nie is dat jy staar na jou rekenaarskerm, is dit geweldig belangrik om koop en verkoop orders in plek te hê. Hierdie calculator het ek gebou van, is dit moontlik om geld te maak? Werklik waar. Is dit, men, is makkelijk om te praat daaroor, maar is dit werklik moontlik? Toe gaan ek en ek gaan kyk, ok, as ek met R1000 begin, en ek moet dit nou in Bitcoin waarde sit, want ek trade mos nou met Bitcoin en ander cryptos. So Bitcoin is altyd my currency na wie ek terugkeer. So as ek carat pair trade, koop en verkoop ek in carat pair, as ek verkoop, dan gaan ek terug in Bitcoin, ek vat Bitcoin, dan koop ek weer carat pair coin. Die crypto trading is nie soos die forex trading, wat jy futures koop nie, dat jy nooit die ding besit nie, in crypto besit jy dit. In ander woorde, ek kan die coins wat ek gekoop het, uit die platform skryf, na my wallet toe, of BRC, en dit kan daar bly sit, dit is myne. Ek kan daarmee maak wat ek wil, ek kan het weggeef vir mense, wat ek wel doen, as julle inskryf, hier geef vir julle elkeen R50 se carat pair coins. So, terug te keer na jy, as ek begin met R1000, ek maak in hierdie geval 45% wins per maand, maak ek eintlik geld. So in hierdie geval gaan jy sien, ek het met R966 begin en ek het geëindig met R16000. So, dit is moontlik om geld te maak. Nou, as jy die volgende maand weer dit doen, en jy compound elke liewe keer, dan gaan jy sien, jy gaan met 'n aansienlike klompie geld uitstap, na so 'n jaar of 2, of 3 even. Ek kan vir julle, as julle na die ander video's kyk, die bonus video's, ek het nog 'n paar, ek het 'n video'tjie gemaak, wat hierdie nogal redelik baie goed verduidelik, en jylle kry jylle eie projectie calculatorkie saam, so jy kan gaan sit en speel daar met jou nommers, want elkeen van jylle wat die kursus gekoop het, begin op 'n ander bedrag, want mense sit nog hulle eie geld ook in, alhoewel allemaal begin nou met R55 se, of R50 se carat pair coins, maar dan sê hulle nie, ek wil bykie meer so dat ek meer geld het om mee te trade, want 5% van R100 is R5, maar 5% van R100.000 is soveel lekkerder in die sak. As jy nou eers in cryptos is, en mense weet dit, en die mense gaan vinnig oor jy doen dit, want die mens gesels daar oor, en dit is so lekker, as jy weet, jy maak elke dag geld, dan gaan mense, het jy gehoor van die coin, en van die coin, en dit gebeur maar, want elke liewe dag, kom maar nieuwe coins op die mark, en allemaal probeer, geld maak daar uit, maar ek is bykie versigtig, jy gaan kyk op hierdie website, CoinMarketCap, as die coin nie daar op is, hou verby, moet nie daar op ingaan nie. As die coin wel daarop is, kyk na sy website, kyk na sy whitepaper, kyk op wat sy waarde die coin. Ons het die carat pair coin gekies, omdat ons die maatskappy ken. Ons weet wat hulle mikpunt is, waar hulle heen beweeg. Die maatskappy boesem vertroue, en daarom het ons gesê, ons gaan met hulle crypto coin trade. Want jy wil nie al die werk doen, en na een jaar kom jy achter, een dag maak jy jou platform oop en voep, daai coin is absoluut niks werd of uit verdwyn nie, omdat die maatskappy wat die coin
gemaak het oorspronkelijk verdwijnen. Het. Hierdie karatbaar coin wordt door goud gedek. Hulle het week of twee terug, ons is nou in September maand, so begin September 2018, het hulle goud fisies, stukjes bullion goud in een wold gaan bere om hierdie coin te bak. So met andere woorden, toe die monetaire stelsel soos ons nou ken, die dollar het die voorgang gegee, toe hulle wegbeweeg het van goud, het het gemaak dat inflatie ons geld opvreet. Wat nou gebeur in hierdie geval, hierdie is een geld eenheid, al is het nou een elektronische eenheid, maar is een geld eenheid wat weer door goud gedek word, so gerugsteen word, is seker die beter woord. So hierdie coin se waarde gaan groei, nie val nie. Hulle verwagting is dat die coin moet 0,01 gram goud se waarde hê. So in ander woorde, daar is 32 gram in 'n ons, so jy kan gaan uitwerk hoeveel gram jy wil hê, ag hoeveel coins jy wil hê om sê maar 1 ons goud te hê. En as die ou 1 ons het, dan wil jy later 100 ons goud hê en jy kan met jou trading kan jy vir jou 100 ons goud opbou sonder om elke keer 20.000 rand te gaan uithaal om 'n kreë rand te koop. Die ander lekkerte van hierdie coin wat ons ook trade is, jy kan met die coin enige plek in die wêreld vir jou gaan settle. Jy hoef nie, jy mag nie aanval nie met kreë rande sonder om dit te verklaar en toestemming te kry die land uit gaan nie. Maar hierheen gaan niemand jou stoppie, want dit is 'n elektroniese coin, sit op jou rekenaar, so eindelijk sit dit op jou platform, nie eens op jou rekenaar, of op jou elektroniese wallet, so dit is jou nie, jy kan daarmee beweeg die hele wereld vol. Kom ons gesels bietjie oor jou platform, hierdie natuurlijk sal deur die support oproep vir julle opgestel word, en as het nie is nie, kontak ons support of vraag die persoon wat jou aanbeveel het na die kursus toe, om vir jou daar spesiale link te gee, waarmee ons jou kan opstel, om dan jou gratis coins te kan ontvang. As jy net op jou platform wil bietjie ander type coins gaan trade, maak seker daar is volume aan, en maak seker, daar is beweging, want daar is van die coins wat omtrent geen beweging het oor 24 uur nie, so stel jou platform vir 24 uur op, maak seker daar is volume, en maak seker daar is beweging, dan sal jy wel getrade kry. Ons het baie beweging, en hoe meer beweging daar is, hoe vinniger maak ons geld. My minimum wat ek wil ten minste 2 keer 'n dag trade, met ander woorde koop en verkoop, maar op die keer kan een ou tot 5 na 10 keer een dag trui, dit hang nou af of jy voor jou rekenaar sit, en natuurlijk wat is jou strategie, dus ook om aan die begin gesê, bepaal jou strategie, maak seker, jy weet precies wat jy wil bereik, door jou trading. Dit gebeur dat betie traders, hulle het verseker nie ons kursus gedoen nie, maar hulle sit 'n klomp bitcoins in waarde op die trade. In hierdie geval wat julle daar sien op julle skerm nou is, die op 150 satoshi het iemand 3 bitcoins verkoop, probeer verkoop. Nou, daar is maar net 1,18 bitcoins in die mark gewees. So dit vat tyd. Gelukkig vir ons het die mark skielik so opgetel dat daar 12 bitcoins in die mark was en dit het toe die muur opgeëet. Ander woorde, die 3 bitcoins was eindelijk niks om te kon verkoop nie. Maar dit gebeur betekje dat jy lang sit met so ding. Gisteraand het iemand weer so muur gebou van 2 bitcoins en gelukkig, toe ek vir oggend kyk,
was daar twee bitcoins ook opgeëet geweest, want daar was omtrent vier bitcoins in hierdie mark deur die nag geweest. Daar is so speciale video's wat jy daar sal sien op jou pakket, hoe om te koop en verkoop, maar in elk geval, die makkelijkste is, jylle sien die linkerkant is 'n buy, jy sê hoeveel coins jy wil koop, en teen wat die prys jy wil koop. So, ek beveel aan as jy min geld het, om 200-250 coins op 'n slag te koop en verkoop, en dan bou jy jouself op na 1000 toe, moet nie hoër as 1500 na 2000 coins op 'n slag toe nie, want dan stem jy ook die mark se vloei. So sit dan, sit jy liewe meer orders in teen kleiner prysverskille. So ons, as jy spring, sê my algemeen sal jy wil koop op 150 se tousies, dan sê jy 150, 149, 148, 147, so stak jy jou orders, so dat daar 'n lekker vinnige vloei van die koop is, dieselfde aan die verkoopkant. Tryd met klein bedragies, want dan vloei die mark, en jy jou geld, jy gaan vinnig koop en verkoop, as jy groot bedrag gaan sit, gaan jy sit met daai order vir 'n lang tyd, en jy blok eindelijk die rest van die traders ook. Houd op, jy kry elke trade wat jy doen, jy kry 'n klein bonusie, hulle van Jotra, dis 'n Jotra coin, hier op jou bid, nou daai Jotra coin, kan jy later omskakel na bitcoins, wat jy dan vir jou coin, wat jy karatbaar coins gaan koop, so dis eindelijk verniet, so hulle gee jy 'n bonus, omdat jy op hulle platform trade. Maak klein orderkies, soos ek gesê het, eens a tousie verskil, en dan gaan jy vinnig jou koop en verkoop deurkry, as wat jy dit blok met groot orders. Moet nie verslaaf raak nie, want jy kan, ek weet amper self, dat ek en my familie afgeskeep, alles afgeskeep, net omdat ek heel dag sit en trade, so ek moes dit vinnig afleer, en asseblief as julle vashak, vra op die WhatsApp groep, ten die tyd sal julle al op die WhatsApp groep gesit gewees het, as julle die support oproep gemaak het, en dan, julle kan enige tyd vra, ek is nie altyd beskikbaar om te antwoord onmiddellik nie, maar iemand anders mag dalk vir julle die antwoord gee, wat reeds op die groep is, want ons help met mekaar, en ek wil ook die vriend van hierdie dag my toewy aan support nie. Hoe meer traders ons het, ek sal nog personeel inkry om te help, maar op die stadium probeer ek myself help met wat ek doen, so dat ons allemaal aan die gang kan, allemaal op diezelfde vlakke. Baie dankie weer eens vir julle tyd. Dis die einde van die kursus self. Die volgende video gaan julle sien, gaan ek bietjie verduidelik oor die besigheidsgeleentheid, en ek het amper vergeet van hierdie, skryf altyd neer wat jy doen. Moenie net trade nie, trade heen en weer, op die einde van die dag weet jy nie, teen wat die prys jy gekoop het, en teen wat die prys jy verkoop het nie. Hey, en hierdie slide is 'n baie interessante slide. Ek het dit 'n slag gesien, wat die mense adverteer, of hulle reken, dis waar in bitcoin nog gaan beweeg, die prys. Nou ons sit hier so by die tweede groen blok, min of meer, baie wisselvallig daar, en ons weet het ook, van december verlede jaar tot nou het die prys met 2/3 geval. So ons neem aan, hy gaan weer hier na december toe opklim, maar hulle verwag die jaar, die einde van 2020, mag bitcoin se waarde teen $1 miljoen wees, so ons wil hom graag in die mark wees, as dit gebeur. So wat volgende, ons is nou klaar met die kursus, nou gaan julle begin trade, maar sodra julle 'n bietjie trading verstaan, dan gaan julle genooi word om aan 'n trade aflond deel te neem. Dis eintlik waar al die traders by mekaar kom,
Ons doen die aflands in verskillende dorpe van die land, want het is makkelijker om mensen in één plek te krijgen. Je krijgt baie opleiding gedurende so afland en ook natuurlijk die geleentheid om lekker winste te maken. Dan is daar een silverpakket, dus voor ouwens wat nou al lekker kan treid. Dat wordt hier mijn vriend Real Leeds aangebied, die bid by bid. Nou, dan leer je treid op die ander platforms, leer je van indicators, en dan is daar een gouden pakket, wat werkelijk voor die gevorderde traders is, en dan leer hy jou werkelijk waar die diepe dinge van trading, maar op die stadium, waar jy begin met ons karretbakkoen op jou bid, leer die buy and sell, as jy dit lekker verstaan, dan stel ek jylle voor aan die volgende pakkette. Ek sien jylle in die volgende videokie, waar ek jylle gaan vertel oor die drie strome van die inkomste besigheidsgeleentheid. Die trading is een stroom, en dan nog twee geleenthede wat jylle in reeds voor dan ingeskryf is. Jylle moet net die strome geactiveer kry, en ek gaan jylle dan bykie vertel in die video om dit recht te kry. Nie groot detail nie, want ek dink dit sal beter wees as jylle eerst concentreer op die trading, en dan die ander aanskakel soos jylle winste maak. Ek sien jylle in die volgende video.